Welkom terug bij Kuier Rapport Matriekklas 2021. Ek is Wade Erasmus. Hierdie is fisiese wetenskap, les nummer 7, sure en basisse. Kom ons begin by die definisies of die theories van sure en basisse. En heel in die begin in graad 11, het julle begin by die eerste theorie van sure en basisse en dit was Arrhenius. En Arrhenius se theorie sê dat 'n suur is een stof wat waterstof-ione vorm of hydronium-ione vorm. Hy sê ook, een basis is een stof wat hydroxide-ione vorm, wanneer dit opgelos word in water. Onthou net by die eerste definitie van suur, dat die waterstof-ione baie gelykstaande is aan die hydronium-ione H3O+. Hulle albei dra by tot by die pH vlak van die stof. So dit is baie soortgelyk. Maar hierdie theorie is baie beperk. En toe kom Bronsted Lowry en sy theorie sê die volgende. Hy sê 'n suur is 'n stof wat 'n proton en dit is 'n waterstofioon skenk. En hy het ook gesê dat 'n basis is 'n stof wat 'n proton of 'n waterstofioon ontvang. So hy het dit 'n bietjie verwerk. Net daaronder op die slide kan julle sien, daar is voorbeelde van Bronsted-Lowry sure en die eerste sure daar is soutsuur, HCl, en daar kan jy sien volgens die opbreek van hierdie verbinding of die oplos daarvan in water, dat die verbinding opbreek in sy ione, namelijk die kloor-ioon, en daar is jou proton of jou waterstof-ioon. Gegee die feit dat die proton, die waterstof-ioon, aan die rechte kant van hierdie halfreaksie is, sê vir ons dat soutsuur sy proton skenk, en dus volgens Bronsted-Lowry is hy een suur. Dieselfde kan gesê word vir swaalsuur en salpetersuur, albei van hierdie sure, wanneer opgelos in water, skenk hulle protone aan die oplossing. Let wel, hierdie is drie van die algemene sure wat baie gebruik word in julle vraestelle en ongelukkig moet jy dit onthou. Het sal ook belangrik wees en het sal ook sin maak om te onthou hoe hierdie sure oplos in water in termen van hoe hulle opgebreek word in die ione. Volgende, wat ook graad 11 werk is, is wanneer ons praat van gekonjugeerde suur-basispare. En wat belangrik hier is, ons moet weet hoe om 'n suur en sy gekonjugeerde basis te identifiseer en ook hoe om 'n basis en sy gekonjugeerde suur te identifiseer. So daar is, vir eerste voorbeeld, daar is 'n suur en hy word opgelos in water. Ons weet nou dat volgens Bronsted-Lowry, 'n suur skenk sy proton of sy waterstof-ioon en in hierdie proces vorm hy die gekonjugeerde basis. En dit is letterlik die ioon van die suur sonder sy proton. Soortgelyk vir die basis, volgens Bronsted-Lowry ontvang hy daar die proton of waterstof-ioon en in hierdie proces word die gekonjugeerde suur gevorm. Dit is baie belangrik matriks dat julle hierdie halfreaksies vir sure en basisse kan neerskryf om te identifiseer wie suur is, watte van die stowwe 'n suur is en wie die basis is. Daar is 'n baie mooi voorbeeld. Daar het ons salpetersuur HNO3 en ons het water. Ons reageer hierdie twee en ons vorm die nitraat ioon NO3- en weer eens vorm ons daar die hydronium ioon aan die einde daar. Dit is baie duidelik. Soos gesê, salpetersuur is een van jou sterk sure en dadelik identifiseer ons dat hy die sure in hierdie reaksie is. Water is dan die basis en matriks, dit sal altyd so wees. Sodra julle die suur identifiseer, is die ander reaktant dan die basis. Dit word ook gesien van volgens Bronsted-Lowry wie die proton ontvang en wie dit skenk.
So in hierdie geval sien ons duidelijk dat as gevolg van die feit dat salpetersuur die suur is, skenk hy sy proton aan die water. Die reaksie volg soos volg. Die salpetersuur word dan die nitraat ion en daar is die gekonjugeerde suurbasispaar en die suur vorm, onthou, die gekonjugeerde basis. Soortgelijk die water wat die proton ontvang, dit raak nou of dit vorm die hydronium-ion aan daardie kant. As water die basis is, dan is die hydronium-ion dan die gekonjugeerde suur. En hierdie type proces word gedoen deur die halfreaksies waar ons duidelik die skenking van die proton kan identificeer. En ons onthou ook dat die suur die gekonjugeerde basis vorm en die basis vorm die gekonjugeerde suur. Die volgende afdeling praat van amfolyte en polyprotiese suure. Kom ons praat eerst van amfiprotiese stowwe. Nou volgens jou definitie wat in jou riglyne baie duidelik uitgesit word, amfolyt is een stof wat beide as 'n suur en 'n basis kan optree. Dit wil sê as hy 'n suur is, volgens Brandstedt-Lowry, dan skenk hy sy proton of sy waterstof-ion. As hy die amfolyt as 'n basis optree, dan ontvang hy die proton of die waterstof-ion. Die algemene amfolyte is soos volg uitgesit. Water is definitief een baie algemene amfolyt en daar is twee ander ook. Kom ons praat gauw van die HSO4- amfolyt en daar is een voorbeeld van hoe je amfolyt is. In die eerste reaksie tree hy op soos een suur en hy reageer met water. In hierdie geval, ons weet nou weer, een suur skenk sy proton en hy skenk sy proton naar die water toe. Ons vorm die sulfaat-ion daar en weer eens die hydronium-ion heel aan die rechte kant. As hierdie selfde ion as basis optree en weer eens met water reageer, in hierdie geval die tweede reaksie, dan ontvang hy die proton en hy tree op dan as een basis. Net in die tweede reaksie, dit is dan duidelik, as hierdie HSO4-ion as een basis optree, dan is water in daardie geval die suur. Weer eens, as jy in enige reaksie jou suur of jou basis identificeer, sal die ander reaktant die ander een wees. Kom ons praat gauw van polyprotiese suure. Hierdie is suure wat meer as een proton volgens hulle verbinding of moleculaire formule, hulle kan meer as een proton skenk of waterstof-ion. Daaronder is drie voorbeelde van verskillende polyprotiese suure. Die eerste een is weer jou soutsuur en ons sien volgens sy moleculaire formule, daar is een waterstof in die verbinding, kan hy net een proton of waterstof skenk. Die tweede verbinding, daar is jou swavelsuur, H2SO4, en volgens sy moleculaire formule, daar is twee waterstoffe in die verbinding, en hy is dan geklassificeer as 'n diprotiese suur. Die derde een, hy kan drie waterstof-ione skenk, dit is jou fosforsuur. Volgens sy moleculaire formule het hy drie waterstoffe in die verbinding, en dus kan hy drie waterstof-ione skenk. Hy word geklassificeer as triprotis, volgens hy kan drie protone skenk. Let wel, wanneer ons kom by diprotis en triprotiese suure, die skenking van hierdie waterstof-ione gebeur nie in een stap nie. Dit gebeur in veelvoude stappe. Nou, een van die misconcepties in suure en basisse is wanneer ons kom by die konsentrasie daarvan. So ons wil net die verskil uitlig tussen gekonsentreerde suure en basisse en dan verdunde suure en basisse. So onthou, konsentrasie word bepaal deur daardie twee formules, maar per definisie is dit die aantal mol per volume. En ons kry dan die standaard eenheid daarvan mol per dm cubed. Dit is mol per volume.
En een geconcentreerde sier of basis, dit bevat een groot hoeveelheid sier, in termen van mol, in verhouding met die volume water. Omgekeerd, een verdunde sier of basis, dit bevat een klein hoeveelheid mol per volume water. En daaronder is net een prentjie van hoe dit grafisch lyk. In die eerste prentjie het ons een geconcentreerde sterk sier en ons kan duidelijk zien die aantal sieren of ione per volume is baie meer as een verdunde sterk sier waar die aantal ione baie minder is per volume. En dit brengt ons tot die volgende concept en dit is die verschil tussen een sterk en een zwak sier of basis. Nou, jy sal onthou, een sterk sier ioniseer of dissocieer volledig. Dit is volgens die examenriglyne. Wat betekent dit als die sier of basis ioniseer of dissocieer? Nou, volgens die reactie wat je daar ziet, daar is weer een soutsier plus water en ons vorm dan ons chloorione en ons hydronische ione. Om een sier te klassificeren als sterk, betekent dit eindelijk dat die concentratie van die hydronium-ion baie hoog is wanneer die sier opgelost wordt in die water. Omgekeerd kan ons dus sê vir swak sier of basis, ioniseer die sier of basis onvolledig. En dit betekent dat die concentratie van ons hydronium-ion weer baie laag is. En dus betekent volledig ioniseer of dissocieer eindelijk hoe hoog of laag hierdie concentratie van die hydronium-ion in die oplossing is. En weer eens is daar een voorbeeld daarvan. Een sterk sier leidt tot eindelijk dat al die siermolekules opbreek in sy ione in en een swak sier, baie van jou sier of basisse molekules, word nog oorgelaat in die oplossing nadat het bijgevoeg word. So, soos ons vroeger gesê het, dit is baie belangrijk om die algemene sieren en basis te onthou. En soos ek gesê het, dit is die sier en basis wat ons baie gebruik of baie sien in die NSC vraagstelle. Net om een paar voorbeelden te noem, daar kry ons weer soutsier, daar is salpetersier en swavelstier. Hierdie sieren word as sterk beskou. Dit wil sê, volgens die vorige slide, dit ioniseer of dissocieer volledig. Ons kry ook dan ons algemene basisse, daar is jou natriumhydroxied en jou kaliumhydroxied. Hierdie is basisse wat as sterk beskou word. In ander woorde, hulle dissocieer volledig. As ons onder beweeg, dan kry ons weer ons swakke siere en basisse, byvoorbeeld soos fosforsier of ammoniak. En daar is ook calciumcarbonaat, hier is swak siere, so dit beteken die molekules van die sier of basisse, wanneer dit opgelos word in die water, dit dissocieer of ioniseer nie volledig nie. Matrikulante, baie belangrik, ons het vroeger gesien dat soutsier eintlik 'n monoprotiese sier is, dit wil sê hy kan een waterstofioon of proton skenk, en daar sien ons dit van sy moleculaire formule af. En ons het ook gesien dat swavelsier word beskou as diprotis, volgens hy kan twee waterstofioone of protone skenk. Maar let wel, die protisiteit van hierdie siere beïnvloed nie die sterkte van die sier nie. Die feit dat swavelsier twee protone kan skenk, het is nie te sê dat hy 'n sterke sier is as soutsier. So, dit is baie belangrik om te onthou. So, matrikulante, onthou, ons bou nou tot by die berekening van pH. Dit is eintlik waarna toe ons beweeg, die pH-skaal en berekening van pH in titrasie, wanneer ons sier en 'n basis by mekaar reageer. Maar voor ons daarby uitkom, die eerste konsep wat baie belangrik is, die ionisasie konstant is. So, in hierdie geval vat ons weer ons algemene sier en ons reageer dit met water. Ons weet ons
vorm dan producten die dronium-ion en dan ons geconjugeerde basis wat vanuit die sier gevormd wordt. Nou, als ons die evenwichtsconstante berekenen, en dit is precies in diezelfde manier berekend zoals ons dit gedoen het in chemische evenwicht. En daar zien we dat die evenwichtsconstante, dat is eigenlijk gelijk aan die concentratie van die producten, gedeeld door die concentratie van die reactanten. Let wel, water kan niet in hierdie berekening bijgevoegd worden, volgens zijn concentratie, so hy is uitgelaat. En dan krijgen we ons hierdie uitdrukking voor die evenwichtsconstante. Nou, als gevolg van die feit dat hierdie een sier-water reactie is, benoem ons eindelijk hierdie evenwichtsconstante voor die oplossing van die sier. Ons noem dit eindelijk die ionisatieconstante van een sier. Wat betekent hierdie hoeveelheid? Wel, dit geef ons een aanduiding van die sterkte van die sier. Als die Ka of die ionisatieconstante waarde van een sier, als dit groter as 1 is, dan beskou ons die sier als een sterk sier. Soortgelijk, ons kan ook praten van een ionisatieconstante van een basis, en daar vat ons ons basis en ons reageer met water. Ons weet wat gaan gebeur. Die basis gaan die proton ontvang van die water af. Dit wil sê die water tree op in hierdie reactie als een sier, en hij skenk eindelijk sy proton. Ons vorm dan ons hydroxide-ion en dan ons geconjugeerde sier. BH+. Hier is een algemene geval, maar weer eens als ons die evenwichtsconstante bereken, dat wil sê die concentratie van die producten gedeeld door die concentratie van die basis, dan kom ons uit bij die hoeveelheid Kb, wat eindelijk die ionisatieconstante van de basis benoemd wordt. Wat betekent hier die hoeveelheid? Wel, dat geeft ons een aanduiding van die sterkte van die basis. Als Kb of die ionisatieconstante waarde vir basis, als het groter as 1 is, dan beskou ons hierdie basis als sterk. Weer eens, wat betekent sterk in termen van sieren en basisse? Wel, dit betekent dat die sier of basis ioniseer of dissocieer volledig. So, ons is een stap nader voor ons bij die pH-berekening en pH-skaal kom. En die laatste concept voor dit, hier praat ons van die auto-ionisatie van water. Nou, dit is waar water met homself reageer. Onthou, dit is een omkeerbare reactie. Dit wil sê, producten kan terug omgeschakeld worden naar reactanten toe. Wel, in ieder geval, water reageer met water. Ons krijgt dan ons hydronium-ione, H3O+, en ons krijgt ons hydroxide-ione as producten. En volgens weer eens die evenwichtsconstante berekening Kc, maal ons dan die producten se concentratie bij elkaar. Onthou, water sou in hierdie berekening gewees het, as het enige andere verbinding is, maar in hierdie geval, omdat water is, is het niet. En hierdie product van die concentratie van die hydronium-ione en die hydroxide-ione wordt benoemd die ionisatieconstante van water. Nou, wat helpt dit voor ons? Wel, die ionisatieconstante van water, hij is een constant. Dit wil zeggen, als we zuiver water het, dan is die product van die twee concentraties altijd gelijk aan 1 maal 10 tot die minus 14. En alleenlik is die concentratie van die hydronium-ion en die concentratie van die hydroxide-ion altijd dan gelijk aan 1 maal 10 tot die 7. Hierdie resultaat wordt baie gebruik in ons berekening van pH-waarde en ons sal dit kan toepas in een berekening. En eindelijk kom ons bij die pH-skaal uit. Nou, onthou die pH-skaal, dit is eindelijk een aanduiding van of een stof een sier of een basis is. En volgens die skaal kan ons ook daar die sier en basis klassificeren as sterk of zwak. So, een baie sterk sier zal een pH-waarde van nabij 0 het, baie nader aan 0, en een baie sterk basis zal een pH-waarde van omtrent
nabij 14 het. Natuurlijk, in die middel van die pH-skaal krijg ons stoffen wat neutraal is. En ons weet volgens ons vergelijking dat pH wordt berekend door die minus log maal die concentratie van hydronium ion. Dit is baie belangrijk om te onthou dat dit is eindelijk die hydronium ion wat die pH kan skuif. Vanaf een basis tot de sier en omgekeerd. So, in enige neutralisatie reactie waar ons een sier en een basis reageer, onthou neutralisatie beteken dat hierdie sier en basis mekaar volledig reageer, en dit wil sê daar is geen sier of basis na die reactie oor nie, en daar is een intussen reactie. Onthou die reactie van een sier en een basis vorm eindelijk eerstens sout en water, en in die tweede stap van neutralisatie word hierdie sout nou, wat gevorm is, opgelos in water. Hierdie concept noem ons hydrolyse. Nou, dit is hierdie sout wat eindelijk die pH van die oplossing bepaal. En in die tabelletjie daar, volgens die sterkte van die sier en basis, kan ons met baie sekerheid bepaal wat die type sout ons vorm. Bijvoorbeeld, kom ons kyk na een sterk en een swak basis. As hierdie twee reageer, dan vorm ons een sout wat een sier is. Dit wil sê, as daar die sout opgelos word in die water, volgens die proces van hydrolyse, dan is ons finale oplossing een sier of baie lae pH. Soortgelijk as ek een sterk en sterk sier en basis reageer, dan vorm ek een sout wat eindelijk neutraal is. En hierdie sout word nou opgelos volgens hydrolyse in die water wat oorblij en my finale oplossing is neutraal, dit wil sê baie na aan een pH-waarde van 7. Die laaste geval weer, waar ek een swak sier reageer met een sterk basis, dan vorm ek eindelijk een alkalische sout. En hierdie sout weer word opgelos en my finale oplossing is dan alkalies. Dit wil sê pH groter as 7. Let wel, baie belangrijk, onthou matrix, in al hierdie gevalle beskou ons neutralisatie. Dit wil sê die sier en die basis reageer volledig met mekaar en daar is geen sier of basis na neutralisatie. Wel, daar is wel gevalle waar een van hierdie sere of basisse in oormaat oorgelaat word na neutralisatie. In daardie geval waar ze oormaat sier of basis na die reactie het, die oormaat van wie ook al, dit bepaal dan die pH van die finale oplossing. En natuurlijk vir sulke gevalle is die benadering van berekeninge van hoe ons hierdie pH bereken, bietjie anders. En dit bring ons by die volgende concept, titrasie. En titrasie gaan eindelijk oor die laboratorium methode hoe ons sere en basisse reageer om die concentratie van onbekendes te bepaal. In hierdie geval kan die sier onbekend wees, die sierse concentratie, of die basisse concentratie. Om titrasie se methode te gebruik, moet ons een van die stowwe se concentratie weet, en in hierdie titrasie vorm ons neutralisatie reaksie, en neutralisatie beteken eindelijk dat die equivalente punt bereik word, die equivalentiepunt, en dit wil sê dat by daardie punt die concentratie van die hydronium-ione of die waterstof-ione is gelijk aan die hydroxied-ione. In al hierdie type gevalle, neutralisatie, waar een equivalentiepunt bereik word, weet ons dat die pH moet neutraal wees, dit moet gelijk aan 7 wees, volgens die feit dat die concentratie van die stof wat eindelijk die oplossing sier maak, en die stof wat die oplossing eindelijk alkalies maak, hulle concentraties gelijk is. En dit bring ons by pH van 7 of neutraal.
In sulke gevallen kan ons gebruik maak van ons vergelijking wat ons in stoichiometrie in graad 11 gedoen het. Hierdie vergelijking hier waar ons die concentratie van beide die sier en die basisse gebruik in een verhouding om die onbekende te bereken. Onthou, die onbekende sal nou wees of die concentratie van die basis of die sier. Daar kan je sien in byskrif A en byskrif B. Dit is die aantal mol van die gebalanceerde vergelijking. En die byskrif A natuurlijk vir sier en die byskrif B natuurlijk vir die basis. Die C is die concentratie van beide die sier en die basis. En die volume dan is vir die sierse volume en dan weer vir die basis. Net in die hoek daar is ons experiment opstel vir die titratie van een sier en een basis. En in meeste gevallen het ons koniese vlees, ons het ons boret, en ons het ons basis met indicator in die vlees. Ons drip dan die sier met behulp van die boret in die basis met die indicator oplossing en ons drip dit tot bij die eindpunt. Die eindpunt is waar die indicator van kleur verander en bij daardie punt weet ons dat ons sier die basis geneutraliseer het. Let wel dat die sier in die basis kan omgeruil word waar ons die sier in die boret het en waar ons die basis in die boret het en die sier in die fles. So, ons het gepraat van titratie en neutralisatie waar die sier en die basis mekaar volledig uitreageer. Nou wat van die geval waar daar sier in oormaat is of daar basis in oormaat is? En vir daardie geval volg ons hierdie stappe. So vir enige pH berekening volgens titratie vind ons eerst die mol sier en basis gebaseerd op die concentratie en die hoeveelheid volume van die sier of die basis. Die tweede stap is dan om te bepaal wat opgebruik wordt. In ander woorde, wat van die stoffen, die sier of die basis, heeltemal gereageer het. En om dit te identificeren, kyk ons altijd naar die minder mol. Of die sierse mol is minder, aantal mol, of die aantal mol van die basis is minder. Die derde stap is om die oormaat hoeveelheid te bepaal of van die sier of die basis. En om dit te doen, trek ons dan die kleiner mol af van die aneene. So bijvoorbeeld, as daar oormaat sier is, dan sal hy die groter van die hoeveelheid mol wees en ons trek dan die basisse mol van hom af om te bepaal die hoeveelheid oormaat van die sier. Die omgekeerd kan ook een geval wees. Dan, die volgende stap is, as ons oormaat sier het, is het baie belangrijk om te onthou dan om die berekening te doen van die concentratie van hierdie oormaat sier. Die concentratie van die oormaat sier is een aanduiding van die concentratie van die hydronium of die waterstofioon. Want onthou, dit is daar die ione, die hydronium-ione of die waterstof-ione, wat bepaal die pH van die finale oplossing. As ons een oormaat basis het, dan volg ons diezelfde stap. Ons bereken die concentratie van die oormaat basis en onthou een basis, as dit reageer met water, dan vorm hy eindelijk die hydroxied-ione. En die hydroxied-ione is een aanduiding van jou alkalische oplossing, wat jou pH sal stoot tot bo 7. Die laaste geval is die neutralisatiereaksie, waar ons sier en basis mekaar uitreageer. Daar is geen oormaat van die sier of die basis. En in daardie geval weet ons, as dit sterk sier en een sterk basis is, dat ons pH neutraal sal wees, so dit wil sê een waarde van 7. Onthou die vorige tabel, as my sier sterk was en my basis swak, dan sal die pH bykie sier wees. Dit wil sê pH kleiner as 7. So daar is jou neutralisatiereaksie, geen oormaat van enige van die sier of die basis. En hierdie twee gevalle is wanneer daar een oormaat van sier of basis is. Wat baie belangrik is hier, die laaste stap voor jy na die pH berekening of vergelijking toe gaan, baie belangrik, die laaste stap voor jy na die
pH-berekening toe gaan, is om te bepalen hoeveel hydronium ionen of protonen of waterstof ionen wordt gevormd door die sier. En om dit te bepalen, kijk ons naar die vergelijking, die gebalanceerde vergelijking. En in daardie geval waar ons monoprotische sier het, dat wil sê soutsier, as hy reageer met water, in ander woorde ioniseer, dan breek hy op in sy ione, en is baie duidelik dat 1 mol soutsier kan dan 1 mol hydronium ione vorm, of waterstof ione. En dit word gebruik dan in die laaste stap om die concentratie van hierdie ione te bepaal, en dan die berekening van die pH te doen. Natuurlijk, als dit een diprotisch of triprotisch sier was, dan zal het meer van daar die ione, die waterstof ione of die hydronium ione kan vorm, volgens die aantal waterstoffen in die sier. So matriculante, dit is die basisse concepte van sieren en basisse. Wat baie belangrijk hier is, is dat die concepten op elkaar bouwen. So dit is het nodig om eerstens een concept te bemeester voor je die volgende concept doen. So, kom ons gebruik hierdie concepten en methodes en stappen in een van ons examen vraag. Hier is November 2019, onthou hier is vraagstel 2. Dit is vraag 7 gewoonlik, jou sier en basisse. En die vraag lees soos volg. Een waterstofbromied oplossing HBr in aqueous oplossing reageer met water volgens die volgende gebalanceerde chemische reactie of vergelijking. Daar kry ons water, daar kry ons ons waterstofbromied plus ons water en hy vorm die broom-ioon, daar is hy, en die hydroniese ioon H3O+. Het is baie duidelijk hier dat die skenking van die protoon kom vanaf die broom, die waterstofbromied naar die water toe. So hy is die skenker. Dit wil sê waterstofbromied is die sier en water in hierdie geval is die basis. Hulle sê dan vir ons die Ka-waarde, die ionisasiekonstante van die sier, dit is 1 maal 10 tot die 9 vir hierdie waterstofbromied by 25 grade. 7.1 Is waterstofbromied een sterk sier of een swak sier? Gee rede vir jou antwoord. Nou, ons het vroeger gesien dat sterk siere, dit beteken eintlik dat hy ioniseer volledig. Dit wil sê, na hy in water opgelos word, is daar geen of baie min molekules van die sier oor en die Ka-waarde, die ionisasiekonstante van die sier, dis 'n aanduiding van die sterkte van die sier. En gegee dat hierdie Ka-waarde groter as 1 is, dit wil sê dat hierdie sier 'n baie sterk sier is. 7.2 Skryf die formules van die twee basisse in die reaksie hierbo neer en wat hulle eintlik vra is identificeer die gekonjugeerde basissere pare. Nou weer eens om dit te kan doen, eerstens moet ons weet wie die proton of die waterstofioon skenk. En dis duidelik dat die waterstofbromied, hy skenk sy proton naar die water toe, dit wil sê dis die sier, of hy is die sier, en die water tree op as die basis. As dit die geval is, ons weet nou volgens ons halfreaksies, dat die sier vorm die gekonjugeerde basis en die basis vorm die gekonjugeerde sier. So die twee basisse in hierdie reaksie is dus water, dus die suiwer basis en die gekonjugeerde basis, dit is die broom-ioon wat vanaf die waterstofbroom-bromied uitvolg of vorm. 7.3 HBr reageer met zinkhydroksied, ZnOH2, volgens die volgende gebalanceerde vergelijking. Daar sien ons die vergelijking, dit is gebalanceerd vir ons, en dis is ons baie gelukkig. Hulle lees verder, een onbekende hoeveelheid zinkhydroksied word met 90 cm³
waterstofbromied in een fles gereageer. Aanvaar dat die volume van die oplossing niet tijdens die reactie verander nie. Die oormaat waterstofbromied word dan die 16.5 cm³ sodiumhydroxide met een concentratie van 0.5 geneutraliseer. Die gebalanceerde vergelijking van reactie is soos volg, baie belangrijk. Hierdie is twee vergelijkings of reacties. Die eerste een is waar die zinkhydroxide met die waterstofbromied reageer en wat oormaat is van die waterstofbromied word dan gereageer in een tweede vergelijking met hierdie natriumhydroxide. 7.3.1 bereken die pH van die waterstofbromied oplossing wat in die fles oorbly na die reaksie met die zinkhydroxide. Weer eens baie belangrik, neutralisatie in hierdie geval beteken dat die waterstofbromied reageer volledig met die natriumhydroxide. In ander woorde, daar is geen oormaat nie. Dit is vir die tweede reaksie. Vir die eerste reaksie word ons wel gesê dat daar 'n oormaat van die waterstofbromied is. So kom ons pas ons stappe toe om hierdie pH van die waterstofbromied oplossing te bepaal vir die tweede reaksie. Dit wil sê die reaksie met die zinkhydroxide. So, stap nummer 1, ons bepaal dan die mol van die natriumhydroxide. En om dit te doen, maal ons die concentratie met die volume van die natriumhydroxide en ons kry een antwoord in mol daai kant. Baie belangrik, omdat die tweede reaksie een neutralisatiereaksie is, dit wil sê die twee stowwe, die sier en die basis, dit reageer volledig, dat is geen sier of basis na die reaksie nie, en dit wil sê, daai aantal mol, is die aantal mol wat gereageer het. So, omdat daardie hoeveelheid mol was die aantal mol wat gereageer het volledig van die natriumhydroxide, kan ons dus sê dat volgens die verhouding van die waterstofbromied en die natriumhydroxide, dat het een 1-1 verhouding is, en dit wil sê die aantal mol wat gereageer het van die waterstofbromied, dit is ook gelijk aan daardie eerste aantal mol. Dan die tweede laaste stap is die concentratie van die hydronium-ion te bepaal en om dit te kan doen, besef ons dat die waterstofbromied monoproties is. Dit wil sê 1 mol van die sier kan 1 mol hydronium-ion vorm. En volgens dit maal ons dan die aantal mol wat gereageer het vir die sier. Dit is die vorige antwoord en ons deel dit met die volume van die oplossing. En daar kry ons die concentratie van die hydronium-ion en nou is ons gereed om dit in te stel by ons pH vergelyking en dan daar kry ons nou die pH van die waterstofbromied. Onthou, dit is die pH van die waterstofbromied wat in oormaat is na die eerste reaksie. 7.3.2, dit sê vir ons, bereken die massa zinkhydroxide wat aanvankelijk in die fles verteenwoordig is, indien die aanvankelijke concentratie van die waterstofbromied 0.45 mol dm³ was. So, ons begin dan aanvankelijk by die mol van die sier en dis wil sê ons maal die concentratie met die volume. So die concentratie was gegee vir ons, dis die volume van hierdie sier wat aanvankelijk gegee is en daar kry ons die aantal mol aanvankelijk van die sier. Om uiteindelik die massa van hierdie tweede stof te kry, moet ons eers bereken of bepaal watte hoeveelheid van die oplossing gereageer het. Dit wil sê om die aantal mol wat gereageer het te bepaal, vat ons die aanvankelijke hoeveelheid mol van die sier en ons minus daarvan wat gereageer het
in die tweede reactie, en dit was toe ons die suur reageer met die natriumhydroxied. Onthou daar die antwoord gereageer, dit is van die vorige vraag. Als ons hier die 2 minus, dan krijg ons die waarde 0.3224. Dit is die aantal mol wat gereageer het in die reactie van waterstofbromied en zinkhydroxied. Nou gaan ons weer eens terug naar die gebalanceerde vergelijking toe, om te kijken waar die verhouding tussen die suur en die basis is. Dus die waterstofbromied en die zinkhydroxied. En ons sien dus een 1-2 verhouding. Dit wil sê 1 mol van waterstofbromied geef vir my 2 mol van zinkhydroxied. Dit is waar hierdie faktor van 1/2 vandaan kom. Dan vat ons die 1/2 faktor en ons maal het met die aantal mol wat gereageer het. En dit word dan gebruik in ons laaste vergelijking, die mol vergelijking, om die massa van die zinkhydroxied te bereken. Baie belangrik om te onthou, matriculante, daar is baie ander verskillende maniere hoe een pH berekening te kan vra, en dit is wat ons in die NSC vraestelle sien. Ek beveel aan dat jylle al die type vra bestudeer en nie net een methode doen nie, want dit wil sê jy is nie voorbereid of goed voorbereid as jy net een type pH berekening doen nie. So baie dankie. Ek hoop die reeks lesse het gehelp en alle voorspoed vir die eksamens wat voorlê.